Nou ja, ons is vanoggend by die tweede laaste deel van ons gewone mense, buitengewone God, en ek het rit geweldig geniet. Kenneth, dankie vir jou woord laas week, en die van julle wat het gemis het, asseblief gaan kyk het online, het is daar so, en het was vir my tot groot seën. Ons doen twee vrouwens in hierdie reeks, ons doen rit, en volgende week doen ons Esther, so ek kan ook nie wacht vir Esther nie. So, vanoggend wil ons 'n bietjie praat oor Dawid, en die tema vanoggend, sal jy sien op jou raamwerk is daar, is 'n uitgestelde beloning, en dis 'n vreemde konsep. Ek dink baie van julle weet klaar wat dit beteken, en ek wil 'n bietjie vanuit Dawid se lewe met julle gesels oor, wat beteken dit vir 'n kind van die Here? Hoe lyk uitgestelde beloning vir ons, en hoekom is dit belangrik om daai beginsel in ons lewe in te werk? Maar eers wil ek dalk twee definisies vir julle gee vanoggend, dat jy weet wat ons definisie vir vanoggend is, wanneer ons daaroor praat. Nou, eerstens kry jy wat ons noem instant gratification, dis onmiddellike bevrediging of onmiddellike beloning, en onmiddellike bevrediging is die behoefte om onmiddellike drang of 'n begeerte te vervul. Dit lyk so, ek sien 'n kar op WeBuyCars en ek koop hom onmiddellik. Ek sê nie ek het dit gedoen nie, ek bedoel maar net, dis hoe dit lyk. Ek sien 'n ding op Takealot en ek koop hom onmiddellik. En baie van ons doen twee goed wanneer ons af is. Ek koop en ek eet. Party van julle soos ek, jy doen al twee. Nee? En dis presies die definisie van instant gratification. Ek het nou 'n behoefte en ek wil dit onmiddellik vervul. En ek doen dit op verskillende maniere. Dit teenoor delayed gratification of uitgestelde beloning waar ons vanoggend wil praat. Jy kan raai watter een is positief en watter een is negatief. En sy definisie sê basies, uitgestelde beloning is die aksie om 'n impuls te weerstaan om onmiddellike beskikbare beloning te neem in die hoop om 'n waardevoller beloning in die toekoms te verkry. Maak dit sin? Nou, ek gaan dit 'n bietjie opbreek dat jy verstaan voordat ons by Dawid uitkom, dat jy weet waaroor ek praat. Dus jy het altyd hierdie ding gehoor as kind, ons werk eers en dan speel ons, nê? Nee? En daar's 'n goue reël in hierdie lewe en dit is vir ons as volwassenes ook. Jy kan kies in hierdie lewe, speel ek eers of werk ek eers? Speel ek eers of werk ek eers? As ek nou speel, gaan ek later moet werk. Maar as ek nou werk, kan ek later speel en hier is die triek. Wat ook al ek laaste doen, kan ek meer van doen. As ek nou kies om te speel, dan gaan ek later harder moet werk. Ek gaan dit nou verduidelik. As ek nou kies om te werk, kan ek later harder speel. Lekkerder speel. En dit tel nie net vir kinders nie, dit tel vir volwassenes ook. As ek my lewe uitleef met my gesondheid, terwyl ek jonk is, gaan ek die prys betaal as ek oud is. Stem julle saam? As ek my finansies uitmors terwyl ek jonk is, dan gaan ek die prys betaal wanneer ek ouer is. So, instant gratification sê, ek wil iets sê, ek wil dit nou hê, ek gaan dit nou gebruik, maar ek betaal 'n prys daarvoor, en die probleem is, ek betaal die prys nie nou nie. Ek betaal dit later, in terme van my verhoudings, in terme van my gesondheid, in terme van my finansies. En dis hoekom dit belangrik is, hoe vinniger ek hierdie ding kop en begryp, hoe vinniger kan ek my lewe rad om vir die Here te lewe. En ek gaan dit 'n bietjie oor praat, en hierdie is oor elke area van my lewe. So kom ons praat 'n bietjie oor Dawid. Dawid se verhaal het twee kante. Hy het die kant van onmiddellike bevrediging en ek gaan nie baie daarop praat nie. Ek gaan dit nou sê en dan is dit verby, want hier's jong mense hierso. Maar wie van julle ken die storie van Dawid en Batseba? Nee, dit is die absolute storie van onmiddellike bevrediging. Ek sien iets en ek wil dit hê en ek vat dit. Want dit is in my mag. Dit behoort nie aan my nie. Ek behoort dit nie te vat nie, maar ek vat dit en ek betaal die prys. Ek doen skade in my lewe en ek gaan vir die res van my lewe daai prys betaal. En daarom moet ek en jy altyd teen dit vas staan vir onmiddellike bevrediging, want jy gaan die prys betaal. Daar is nie seën in onmiddellike bevrediging nie. Daar's net skade, daar's net skande, daar's net nadeel daarin. Teenoor uitgestelde beloning, die beloning is altyd groter as die bevrediging wat ek onmiddellik kon bevredig. En dit moet ek in gedagte hou vir oggend. So ons gaan 'n bietjie praat oor Dawid se lewe, oor uitgestelde beloning. En kom ek sommer eers hou Dawid se verhaal op, dat jy net weet wie Dawid is. Ek kan nie sy hele storie doen nie, is te lang en 'n wye storie, maar jy is welkom om dit te lees, is in die boekie ook. So Dawid was die jongste van 8 broers. Op 15 was hy gesalf as koning. Dis die stukkie wat ons nou gaan leef. Op 16 het hy Goliat doodgemaak en toe het hy in
die paleis onder Saul, wat 'n bose koning was, het hy tyd spandeer, en toe vlug hy vir Saul, want Saul wil hom doodmaak, want Saul het sy duisende soldate doodgemaak, maar David het sy 10,000 soldate doodgemaak, en op 30 word hy uiteindelik koning, en hier sien jy dit, wat sy ouderdom is hy gesalf as koning? 15, en wanneer het hy koning geword? Uitgestelde beloning. Jy het dit klaar, en jy gaan vanoggend sien hoe David dit met geweld kon vat. Dit was binne sy ryk, maar hy het nie, en dis waar ek vanoggend met jou wil praat. Maar eers wil ek hê julle moet saam met my staan, staan saam met my op. Ons doen dit elke Sondag, want dit is 'n belydenis, dankie Liset. Dit is 'n belydenis van wat ons glo om te sê hierdie is die woord van die God, die woord van God, en ek wil my lewe daarvolgens inrig. Amen. So sê saam met my, dit is my Bybel. Ek is wat dit sê ek is. Ek het wat dit sê ek het. Ek kan doen wat dit sê ek kan doen. Met my mond bely ek. Met my hart glo ek dat Jesus die Here is. Amen. Amen. Baie dankie. Jy kan jou sitplek inneem en jy kan jou Bybel oopmaak. Ons gaan twee stukke lees. Jy gaan jou vingers in twee plekke moet insit. 1 Samuel 16 vers 10 en 2 Samuel 2. 1 Samuel 16 vers 10 en 2 Samuel 2. En ek lees vanoggend uit die 83 vertaling uit en ons gaan daar kyk na die woord van die Here. Terwyl julle blaai, wil ek vir almal sê welkom aanlyn. Dis heerlik om in jou huis te wees. Toe ek nou gekyk het, het my gelyk daar's so 105 gesinne aanlyn. So baie welkom aan julle en vir julle wat siek is, mag die Here regtig vir jou seën. Dat jy vinnig gesond word en vir die res van die winter sommer in top kondisie kan wees. 1 Samuel 16 vanaf vers 10, 1 Samuel 16 vanaf vers 10 en 2 Samuel 2. So deel 1. Dis 'n vervolgverhaal. Deel 1 lees ons Dawid op 15. Hy's in die veld. Wat het hy in die veld gedoen? Hy het skape opgepas en dis waar hy sy tyd spandeer het. Nou, hy was die jongste. Nou, hoe dit werk in die Joodse kultuur is, raai wie kry die grootste seën by sy pa? Die oudste seën, dis hoe dit werk. So David was soos die heel laaste, so daar was net geen hoop dat hy enigiets gaan maak in die lewe nie. Almal van ons het daar in die familie wat almal dink, hierdie ou gaan dit nie maak in die lewe nie. Dit was David, dit was David. Niemand het gedink enigiets van hom nie. Om die waarheid te sê, toe Samuel sê, ek kom na jou huis toe, die Here het my gestuur, toe doen hy nie eers die moeite om vir David uit die veld te laat kom nie. So min was David in sy oë. Dit was nie David se skuld nie. Daar was niks fout met David nie. Dis net, hy is net so laag af op die pecking order, dat hy gaan dit nooit maak. Dis maar net hoe dit is. Nou lees ons, terwyl dit gebeur, nou Samuel daar, en hy is besig om allemaal recht te kry, en een na die ander broer, gaan voor Samuel verby, van oudste na jongste. En die hele tyd sê die Here vir hom, moet nie kyk na sy voorkoms nie, want ek kyk na die hart, en ek soek 'n man na my hart, en dis wie ek vir jou gaan uitwys. So kom die eerste ou en Samuel is beïndruk en hy gaan verby en dan die volgende een, Samuel is beïndruk, Here sê nee en ek en ons kom nou uiteindelik nadat Isaï se 7 seuns voor Samuel laat verbygaan het, sê Samuel vir Isaï: "Die Here het nie een van hulle gekies nie." Dis vreemd, die Here stuur my hiernatoe om een van jou seuns te seën en as koning en met 'n saal vir koning en nou het jy hom gewys En nou kan jy hoor die mekaargeheid in Samuel se stem as hy die volgende vraag vra. Daarop het Samuel vir Isaï gevra: "Is dit al jou seuns die? Het jy dalk een wat jy wegsteek vir my?" En hy gaan verder en hy gaan antwoord Isaï: "Die jongste een is oor, maar hy pas nou skape op. So dit is nou regtig nie nodig om hom te gaan haal nie." Toe sê Samuel vir Isaï: "Laat hom haal, want ons eet nie voordat hy nie hier is nie." Isaï het hom laat haal. Hy het 'n rooi gelaatskleur gehad, mooi oë, goeie voorkoms, en toe sê die Here: "Staan op en salf hom, want dit is hy." Samuel het die horing met olie gevat en hom voor sy broers gesalf. Die gees van die Here het van daardie dag af kragtig in Dawid gewerk. Nou kom ek sê net gou-gou eers hierso. Ek wil gee net voordat ons na deel 2 toe gaan. Ek wil net hierdie ding hê, jy moet mooi verstaan. Dit maak nie saak wat jou pa of jou ma van jou dink nie. Dit maak nie saak nie. As hulle van jou hou, is dit goed, ok, maar ek bedoel maar nie. Dalk is jy in die gesinsposisie, en wanneer jy by die kamer instap, sê hulle, ai, toggie. Maar dit maak nie saak nie, daar's net een wat saak maak, en dis God, en wat hy oor jou sê, en hy het na jou gekyk, en hy het sy seun aan die kruis gesterf, omdat hy jou wil red, hy wil jou hê, en hy wil jou ook, soos David, deur die Heilige Gees, bekragtig en bemagtig, om goeie werk vir hom te doen. Sê 'n bietjie amen toe. Ja, dit bring ons by deel 2. 15 jaar later, is julle by?
So Dawid is gesalf as koning, maar hy is nog nie koning nie. En nou lees ons, Dawid word koning. 2 Samuel 2 vanaf vers 1. Hierna het Dawid die Here geraadpleeg. En dit is mooi van Dawid, en ek en jy kan hierdie ding leer by Dawid. Raadpleeg tot die Here. Raadpleeg die Here met elke liewe ding in jou lewe. Moenie enigiets van selfsprekend aanvaar nie. Maak jou lewe 'n lewe van gebed. Dawid het in alles, elke liewe ding, voordat hy beweeg, het hy na die Here toe gegaan en gesê: "Here, wat moet ek doen? Wat wil U moet ek doen?" Hierna het Dawid die Here geraadpleeg: "Moet ek na die stad Juda toe gaan?" Die Here het hom geantwoord: "Ja, gaan." Dawid het gevra: "Na watter plek toe moet ek gaan?" Toe antwoord die Here: "Na Hebron toe." Dawid het toe gegaan, vergesel met sy twee vrouens, wat sy name daar is, wat ek nie gaan lees nie, jy kan dit self gaan lees. Hy het ook sy manskappe met hulle gesinne laat saamgaan, en hulle het allemaal in die gebied van Hebron gaan woon. So dis waar hy om na Saul se dood sy nedersetting gevind het. Vers 4, daar het die burgers van Juda vir Dawid tot hulle koning kom salf, toe daaraan Dawid vertel is, dat die inwoners van Jabes in Gilead vir Saul begrawe het. So daar salf hulle toe, en daar word Dawid koning. Uitgestelde beloning. Uitgestelde beloning. Dis waar ek vanoggend met jou wil praat. As ek en jy hierdie ding kan regkry in ons lewe, kan ons baie meer in die Here se naam regkry. Kan ons baie verder kom in ons geloof. As ons daardie impuls van om 'n bevrediging onmiddellik te bevredig, kan sê, ek gaan nie toegee vir my vlees nie. Want die Here roep ons vir iets verder, vir iets groter. Nou, eintlik is die beloning wat ons het in Christus Jesus. Hoe lyk dit? Dis die? Wat is die ultimate? Die? Ja, julle sê dit, moet nie twyfel nie. Die ewige lewe. Dit is uitgestelde beloning. Wie van julle sit hier so en beleef die ewige lewe op hierdie oomblik? Ja, jy is technisch reg, want ons het klaar die ewige lewe ontvang, maar is ons daar? Nee, julle weet ons gaan 'n verheerlikte liggaam kry eendag. Wie van julle dra brille? Steek gou op die hande. Ons sien julle, ons sien julle. Ek het gesien 'n paar het nie hulle hande opgesteek nie. OK, so jy gaan jou brille gaan weg wees. Wie van julle het 'n paar uit tande, jy hoef nie hande op te steek nie, smile net. OK, jy gaan reg wees. Jy gaan reg wees. Jou bloeddruk gaan reg wees. Jou suiker gaan reg wees. Jou hele liggaam gaan OK wees. Jy gaan 'n verheerlikte liggaam kry. Het jy dit op hierdie oomblik? Nee, vra vir enige ou in sy 40s en 50s en 60s as hy wakker word. Wat gaan nou aan? Dis nie. Waar is my Q20? En dis die ding wat ek en jy moet besef. Die ewige lewe is die hele punt van uitgestelde beloning. En ek wil vandag vir jou sê dat dit is nie net dit nie. Dis wat ek en jy hier doen wat saak maak. En as ek en jy met daai beginsel begin lewe, en dis 'n geestelike beginsel, ek praat nie van die wêreld nie, natuurlik, daar gaan jy ook voordele hê, maar wanneer ek en jy die geestelike beloning begin besef, dat my ultimate beloning lê in Christus in die ewige lewe, ek moet my lewe nou instel om gereed te kry daarvoor. Dan gebeur goed in my lewe. My huwelik trek voordeel. My huwelik trek voordeel. Want ek begin my, dit gaan nie meer oor my nie. Mans, kan ek gou vir 'n oomblik met julle praat? As jy Efesiërs 5 lees, dan is jy jou vrou se slaaf. Daai verse sê, soos Christus sy lewe vir die kerk afgelê het, so moet ek my lewe vir my vrou aflê. As ek dit nie doen nie, as ek nie besig om Christus uit te leef nie. Uitgestelde beloning. Dan trek my huwelik voordeel. Gesin. En ek kan nou net met die mans praat, want die vrouens, julle doen alles klaar reg, nê? Ek bedoel maar, nê? Ek hoop my vrou luister. My gesin trek voordeel daaruit. My gesin trek voordeel wanneer ek so leef. My werk trek voordeel daaruit, want ek lewe nie vir hierdie lewe nie. My verhouding met die Here en my verhouding met alle mense trek voordeel daaruit. Nou, hoe doen ons dit? Dis waar ek met jou wil gepraat. Is jy reg daarvoor? Het jy jou raamwerk reg? Want ons gaan nou skryf. 5 goedjies hoe jy jou lewe kan inrig vir uitgestelde beloning. Nommer 1. Prioritiseer. Ek weet nie, prioritiseer klink vir my soos 'n beter woord, maar dis blykbaar 'n verkeerde woord. Prioritiseer God se koninkryk in jou lewe. Prioritiseer God se koninkryk in jou lewe. Julle ken hierdie vers, maar hier is die wegspringblok vir my en jou. Beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God. Dan, sien julle daar's 'n eers en 'n OK, julle moet dit saam sê. Daar's 'n en dan 'n dan. Die een impliseer nou en die een impliseer later. So dit is presies wat die Here hier sê. Jesus sê vir die disippels: "Prioritiseer God se koninkryk. Stel dit eerste nou hier. Die res stel jy uit. En dan wat God vir jou bestem het, dit wat God vir jou wil gee, gaan jy kry."
Nou, ons het al 'n paar keer in boodskappe gesê, die beste weergawe van jou lewe is waar jy God se wil vir jou lewe leef. Alles daarna. As jy 'n besluit geneem het, as jy weet dit gaan jou doodmaak. So jy elke aand 'n 500 gram steak geëet het, as jy weet jy gaan iewers vir 'n halfuur sukkel met 'n hartaanval omdat jy nou te hoë cholesterol het. Ja, dis dramaties, nê. Nee. Maar niemand sal dit doen nie. As jy geweet het wat die prys gaan wees, sou dit nie doen nie. Maar net so anders dan ook. As jy weet, God se beloning wag daarvoor wanneer jy God se koninkryk, God se wil in jou lewe nommer 1 maak. Maar dis uitgestelde beloning. Maar ek wil nou die vreugde hê. En dis die klik wat ek en jy moet maak. Dawid word as koning gesalf, maar weet julle wat? Dit is nie omdat hy so grand is nie. Hy word nie as koning, hy is juist nie grand nie. Hy is die laaste ene. Ek bedoel, self Samuel, wat die saalwerk doen, kyk nou en hy sê, hierdie ou lyk reg. Hy vat die ou, hy sê, hierdie is die man. Hierdie is die ou wat ek dink moet word. En die Here sê, nee, ek kyk anders as jy. So, dit gaan nie oor hoe grand hy is nie. Dit gaan daaroor dat God 'n plan het. En Dawid sal daai plan uitvoer. Want God ken sy hart. Wat het die Here gesê? Ek soek 'n man na my. En hier is die ding, as ek God se koninkryk soek, dan word ek 'n man na God se hart. Ek word 'n vrou na God se hart. Sy koninkryk moet eers kom in my lewe, nie wat ek wil hê nie. Dit gaan oor sy koninkryk. Amen. So, wat moet ek doen? Ek moet getrou wees. Ek moet getrou wees in die hier en die nou. Dis ook die koninkryk van God eerste stel. Ek moet getrou wees. Dawid was getrou met die skape. Is al wat hy gehad het om te doen? En wat het hy gedoen? Hy het dit goed gedoen. Wat het jy nou om te doen? Laasweek het Kenneth gepraat oor dit. Blom waar jy geplant is, nê? Blom waar jy geplant is. Wat het jy om te doen? Doen dit. Is dit skape oppas? Jou pa gaan nie eens die moeite doen om jou uit die veld uit te haal nie, want jy's regtig die laagste van die laagte. Maar Dawid was getrou. Weet julle hoe weet ons dit? Hy het die leeu en die beer. Hy het nie weghardloop nie. Wie van julle sal weghardloop as die leeu opdaag? Ja. As ek 'n honger leeu sien, ek maak seker. Kyk, hulle sê as twee mense weghardloop, jy hoef nie vir die leeu weg te hardloop nie, maar net vir die ander ou weghardloop. Nou, Dawid het nie weggehardloop nie. Met Goliat, hy was 'n jong man van 17, tussen 17 en 20, het hy vir Goliat oorwin. Hy was getrou. Hy was klaar gesalf as koning. Hier sit hy by die koning met sy harp trim, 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 en hy sing vir hom, speel vir hom musiek en alles. Wel, dis 'n bietjie. Verbeel jouself, jy is klaar as koning gesalf, en nou moet jy vir hom harp speel. Dit vat karakter om dit te doen. Delight, gratification. Ek doen wat ek nou moet doen, want die Here sal vir my die deur oopmaak wanneer die tyd reg is. En dan ook, weet julle, Dawid het twee geleenthede gehad. Saul het hom begin vervolg. Saul wil hom doodmaak. Hy het sy soldate gevat, agter Dawid aangetrek. Twee geleenthede gehad om vir Saul dood te maak. En hy het dit nie gevat nie. Want hy het gesê, dis die Here se sin om te gee, dis nie myne om te vat nie. Kan ek daai sin herhaal? Dis die Here se sin om te gee, is nie myne om te vat nie. Dit is delayed gratification. As die Here dit nie vir my gee nie, gaan ek dit nie vat nie. Is dit in my mag om dit te vat? Ja, maar dan doen ek dit omdat ek hierdie bevrediging nou wil hê. En Dawid sny 'n stukkie van Saul se mantel af en hy wys dit vir hom later van 'n afstand en sê: "Ek hierdie geleentheid gehad, maar ek eer die Here meer as die begeerte wat ek het in my hart." En die vraag wat ek jou vanoggend wil vra is: eer jy vanoggend die Here meer as die begeertes in jou hart? Kan jy daai beloning uitstel om te sê, Here, ek wag vir U om dit te gee. Ek gaan dit nie net vat nie. Dit gaan oor in atletiek, to jump the gun. Jy spring weg voordat die skoot geklap het. So hier's waar dit begin. Uitgestelde beloning begin hier. Dis die intense besef en ingesteldheid dat dit gaan nie oor my nie. Dit gaan oor God se koninkryk. Nou ek dink dit het ons klaar vir mekaar gesê. Is jy reg vir nommer 2? Oké, hier gaan ons. Nommer 2. Hoe doen ek hierdie uitgestelde beloning? Ons sê prioritiseer God se koninkryk. Nommer 2, jy ontsê jouself. En dis 'n besluit wat jy neem en daai besluit neem jy vooraf. Jy kan nie in die hitte van die stryd sê ek gaan dit nie doen nie. Nee, jy moet vooraf besluit, nee, ek gaan die Here eer in al my besluite en ek ontsê myself doelbewus. 1 Korintiërs 9 vers 24 tot 25 lees ons: "Weet julle nie dat atlete wat aan 'n wedloop deelneem, wel maar dat net een die prys ontvang nie, nê? Daar's net een ou wat eerste kom.
partykeer is al gelyk, maar dit gebeur nie as 'n reël nie. Hardloop dan so dat jy die prys kan wen. En dan gee hy 'n bynota. Hoe kry ek dit reg? Hy sê almal wat aan die wedstryd deelneem, ons sê hulle self allerlei dinge. Ons maak te min van daai ons sê. Weet julle wat beteken om te ons sê? Ons sê beteken ek vat dit nie. Ek kan dit vat, maar ek doen nie. Dawid was reeds as koning gesalf, ons het reeds hier gepraat. Dit is mos syne. Hy kon redeneer, dit is myne. As ek Saul nou hier doodmaak, maak ek 'n einde van dit. Kon hy dit doen? Hy kon. Wie van julle sou Dawid kwalik geneem het? Ek sou nie. As dit so in my Bybel gestaan het, ons sou nie eens geweet het van iets beter nie. Ek sou nie. Maar Dawid het 'n dieper bewussyn gehad van dis nie God se plan nie. Want hy het naby aan God gelewe. En hy het gesê, ek kan nie dit doen nie. Dis nie wat die Here wil hê nie. So dit het aan hom behoort, ja. Hy kon dit net gevat het, ja. Maar hy het nie, want hy het gewag op God se tydsberekening. Ek dink een van die groot goed, hoekom ons sukkel om God se tydsberekening te beoordeel, is omdat ons nie naby genoeg aan God lewe nie. Sê, hoe sal ek weet? Hoe sal ek weet is die regte tyd? Wel, kom ek sê vir jou hoe jy weet, dit is nie die regte tyd nie. Wanneer jy ding gretig wil hê. Wanneer ek voel, ek wil dit hê. Wie van julle kry ook daai gevoel? Ek wil dit hê. Ag, julle jok. Ek wil dit hê en ek wil dit, en ek kan dit nou vat. Dis hoe jy weet die Here wil dit nie vir jou gee nie. Dis hoe jy dit weet. OK? Dan sê, maar hoe gaan ek dan weet? Jy sal weet, as jy naby die Here leef. Jy gaan weet, hierdie is nou die regte ding. Dis die tyd. Die tyd het aangebreek. En hoe die Here dit aan jou gaan wys, gaan in jou verhouding uitspeel wanneer die regte tyd daarvoor is. Maar daai ding is nie vir my om te vat nie, dis vir die Here om te gee. So, 'n atleet ons sê om baie dinge. 'n Atleet ons sê om daai. Paulus vergelyk my en jou met 'n atleet. So ons moet onsself ons sê. 'n Atleet volg 'n sekere dieet. Ek het 'n goeie vriend gehad wat nou onlangs daai Cape Cycle Tour. Hulle naam is mos nou verander, dit het kom ry. En hy het my vooraf gesê, hy het my gesê, Johan, ek is jammer dat ek so voorbarig is, maar ek kan nie hierdie goed eet nie. Want ek ry die fietswedtrek. Jy moet vir my hierdie kos gee. As jy dit vir my kan gee, dan bring ek my eie saam. Dan eet ek ouds vir aandete, maar dis oké. Okay. Ek kan nie, dis wat ek nodig het om te eet. En dit is my mooi dat hierdie ou baie gedissiplineerd is, want hy is gefokus op wat hy moet doen. 'n Atleet volg 'n dieet. Hy volg 'n program. Ek kan nie by die marathon net opdaag en sê, ouens, gaan ons om hardloop. Wie saam met my ons hardloop? Nee, jy het 'n program, jy berei voor en net so, jy betaal die prys. Jy betaal die prys daarin dat jy 6:00 in die oggend in die reën gaan hardloop. En jy gaan hardloop optrane, want jy weet, jy gaan optrane hardloop of jy hardloop aftrane, want jy weet jy gaan aftrane hardloop. En julle kan sien, ek weet nie waarvan ek praat nie. Maar ek sien genoeg mense wat se karre stikkend is wat langs die pad draf elke sonoggend. En dan kry jy hulle draf die kerk toe nie. Maar hulle betaal die prys en wat doen hulle? Hulle almal droom om die prys te wen. Almal droom om die prys te wen. As jy tyd het, dan wil jy jou tyd verbeter. Almal droom dit. 'N Atleet stel vir ons die voorbeeld. Paulus stel vir ons die voorbeeld. Hy sê en om dit reg te kry, moet ek my sekere goed ons sê. Nou daar's twee kante van ons sê. Die eerste kant is daar's sekere dinge waarop ek wag wat ek net nie nou vat nie. Ek vat dit net nie nou nie. Daar gaan 'n tyd kom wat ek dit gaan kry. Nou dit het ons redelik deeglik gepraat, maar daar's ook 'n ander kant en dit is goeders wat jy jouself permanent ontsê en dit is sonde. Ek as 'n kind van die Here, ek wil doelbewus die dinge wat sonde is uit my lewe uit hê. Ek onderhandel nie daarin want dis die goed wat my seermaak. Dis die goed wat my huwelik laat skade ly. Dis die goeders wat my finansiële laat skade ly. Dis die goeders wat my kinders laat skade ly. Dis die goed wat my werk laat skade ly. Ek gaan nie daarin en ek as die Heilige Gees my op 'n ding wys, dan wat doen ek? Ek ontsê myself. Ek bely dit, ek sê vir die Here jammer en ek stop dit. Ek ontsê. Nog 'n ding, daar's dinge wat ons kan redeneer, maar dis nie regtig sonde nie. Maar ek ontsê myself dit want dit pas nie by 'n kind van die Here nie. Dit pas nie by 'n kind van die Here nie. Ek loop nou soos 'n kind van die Here. Ek praat nou soos 'n kind van die Here. Kan ek nog die ou gedoen? Wel eintlik nie. Ek behoort dit nie te doen nie. En net so dinge wat my weghou van die Here se dinge af, ek ontsê my daarvan. Ek ontsê my daarvan as iets my weghou van die Here se dinge af, as iets my weghou van die Here se kinders af, dan ontsê ek myself. Hoekom? Want ek doen dit nie vir hierdie lewe nie. Daar's 'n ewige lewe. Ek betaal die prys vir 'n groter prys. En dis wat ons doen. OK. Dit was nommer
2. Kom ons gaan na nommer 3. Hoe lyk uitgestelde beloning? Doen dit so, prioritiseer God se koninkryk. Nommer 2, ontsê jouself allerlei dinge. Nommer 3, beplan jou lewe. Beplanning in die Christelike konteks klink verkeerd, want ons lewe baie keer met hierdie idee dat God wil hê ons net opdaag en dan sal ons maar dit uitfigure soos ons aangaan. En ek dink nie dis vir die skrif leen nie. Om die waarheid te sê, in Lukas 14 vers 28 lees ons, wie van julle wat 'n gebou wil oprig, gaan nie eers sit en die? Wie van julle het al bietjie gebou? Bietjie gebou. Wie van julle het 'n plan voor die tyd opgetrek? Wie van julle moes dit indien by die munisipaliteit? Die hande raak minder. Die res van julle het gebou sonder planne. OK, en dan moet jy met die bankbestuurder praat, nê, en 'n paar randjies gaan kry, want dit is duur. Jy beplan, jy los, daar's 'n hele winkelsentrum in Pretoria of in Johannesburg, 'n kolossale gebou wat al het net nie reg beplan nie, plek is nie klaar gebou nie. En dis 'n seer oog vir die mense kla. So wat sê Jesus hierso? Wie van julle wat 'n gebou wil oorgaan nie eers die koste bereken om te sien of hy genoeg geld het om die werk te kan? So hier word beplanning geïmpliseer. Stem julle saam? Beplanning word geïmpliseer hierso. Nou Benjamin Franklin, wat ek nie weet of hy 'n kind van die Here is nie, maar hy het hierdie gesê: if you fail to plan, you plan to fail. En ek dink dit is so waar. Ek moet my lewe beplan rondom die woord van die Here. Dit gaan nie net gebeur nie. Ek moet doelbewus die woord van die Here bestudeer. Ek moet Jesus se lewe bestudeer en ek moet sê dis die voetspore wat ek wil volg en ek beplan my lewe daarvolgens. Spreuke 21 vers 5 sê wat hardwerkende mense beplan is nuttig, maar elkeen wat oorhaastig is, stuur op. En dis presies die twee temas waar ons praat. Die een is instant gratification. Wat gebeur met hulle? Hulle stuur af op gebrek. Maar as ek beplan, dan kan ek mos iets sien kom. Die Here het ons ook verstand gegee, nê? Maar Afrikaans sê eers daai brein goed tussen die twee ore. Maar Afrikaans sê het 'n klomp goed gesê, maar kan nie alles hier sê nie. OK. 1 Petrus 1 vers 14 sê moenie julle lewens inrig volgens die sondige begeertes nie. So hier's beslis doelbewuste besluite wat geneem moet word. Ek rig my lewe in met die idee dat se ewigheid wat vir my wag. Ek gaan die ewige lewe kry as prys. Ek gaan die prys betaal in hierdie lewe om 'n groter prys te behaal. Dit maak sin. Dis die punt van alles. So wat moet ons dan doen? Wel, ons het reeds gesê ek moet my lewe inrig volgens die woord. Beplanning beteken om doelbewus my lewe in te rig. Doelbewus. Wanneer jy sukkel met sonde in jou lewe, dan neem jy 'n besluit op jou knie voor die Here. Dis waar jy nee sê vir dit. Jy sê nie eintlik nee wanneer die versoeking kom nie. Jy moes die besluit klaar daar geneem het. Die besluit was geneem op jou knie, nie daar nie. As jy elke keer gaan wag daar om te sê Here help my nou, dan bid jy halfhartig. Wie van julle het al halfhartig gebid? Daar's sonde versoeking en dan nou is jy daar en sê ag Here, haal my uit die versoeking uit. Dis die verkeerde gebed. Jy moes jou lewe ingerig het om nie eers daar te beland het nie. En dan doen jy maar die ding wat jy weet is verkeerd. Dan voel jy sleg na die tyd. Is ek die enigste ou wat baie keer is? Ja, so en dis die ding. Daai besluit word op my knie geneem om die vaste rigting vooraf saam met die Here te beplan, soos Dawid gemaak het, saam met die Here. Om die koste te bereken om te sê, wat wil ek hê? Wil ek hierdie beloning hê, hierdie instant gratification? Wil ek hierdie puny, weeny, klein, niks werd beloning hê wat nou vir my dadelik gaan, goed voel en môre as ek weer staan ek op die skaal as ek spyt. Ja, daai koek is so lekker. Nee. So ek moet die koste bereken, ek moet die prys betaal, want ons sou groter prys om te kom. So hier is die sleutel. En Paulus sê dit in Efesiërs 5 vers 17, probeer te weet te kom wat die Here wil hê jy moet doen. Dis eintlik kan ek hier stop en sê probeer jy net te weet te kom wat die Here wil hê jy moet doen in jou lewe. En dan moet jy dit? Dan moet jy dit doen. En dan sê jy okay. Dis al wat jy hoef te weet van vanoggend. Die res sny jy uit jou lewe uit. So kom ons kom by nommer 4. So ons gesê uitgestelde beloning, hoe doen ek dit? Prioritiseer God se koninkryk, ontsê jouself allerlei dinge, beplan jou lewe en nommer 4, hou jou oë op Jesus. En hier is hoekom dit nodig is. Hebreërs 12 vers 1 en 2. En punt nommer 5 gaan ek nou hier die hele tyd julle gaan nou hoor, daar gaan 'n leemte wees in punt nommer 4, want dit kyk kom eintlik in punt nommer 5 uit, maar dis doelbewus. Laat ons elke las af lê. Ek dink jou vertaling sê afgooi dalk en die sonde wat so maklik verstrik ek dink dis die 53 vertaling wat ek hier aangehaal het. En ons moet die pad met volharding loop wat vir ons voor lê. Die oog gefestig op
Jesus, hy is die leidsman, hy is die volleinder van ons geloof. Nou ok, kom ons gaan weer terug na Dawid. Dawid het geweet, daar gaan iemand groter as hy kom. Wanneer hy psalms lees wat hy skryf, hy praat bijvoorbeeld, en die Here het vir my Here gesê, kom sit in my regterhand. Van wie praat hy? Van homself? Nee, hy praat van iemand anders. Dawid het geweet, daar gaan 'n groter koning kom, maar hy het nie geweet wat sy naam gaan wees. Hy het nie geweet wat daai iemand se naam gaan wees. So Dawid, terwyl hy onthou, Dawid het baie intimiteit met die Here spandeer. Daai tyd wat hy onder die boom gesit het met sy harp, het hy nie solitair of Candy Crush gespeel op sy foon nie. Hy het tyd met die Here spandeer. Hy het gebid en hy het liedere geskryf wat ek en jy vandag het. Hoe wonderlik is dit? Sê 'n bietjie prys die Here. Dis wat Dawid gedoen het. So Dawid was naby aan die Here en in hierdie tye wat hy so naby die Here is, het die Here geheimenisse aan hom openbaar want hy was geïnspireer en die Here het aan hom openbaar, daar kom iemand groter as jy, Dawid. Die foute wat jy gemaak het in jou lewe, hierdie koning gaan dit nie doen nie. En dan skryf hy hierdie diepsinnige psalms en jy kan hoor hy weet iets, maar hy weet nie wat hy weet nie. Het jy so 'n situasie beland? En dis wat Dawid is en hy het nie geweet hierdie iemand is die Here Jesus Christus nie. Hy het geskryf van hom in die Ou Testament, maar hy het nie geweet wie dit is nie. En wat wonderlik is, hy het geweet hierdie Jesus gaan die koning wees wat tot in ewigheid heers, maar hy het nie geweet hierdie Jesus gaan in die kruis sterf vir die wêreld se sonde nie. Hy het nie geweet hierdie Jesus gaan verlossing bring en dit wat die Joodse volk die Israeliete beleef het, gaan die deure oopgooi vir almal, vir my en jou nie. Maar ek en jy weet dit nou. Sien julle hoe lank was die uitgestelde beloning vir Dawid. Nou ok, terug na Hebreërs 12 vers 1 tot 2. Laat ons elke las afgooi. Wat moet ons doen met ons laste? Afgooi. Hierdie dinge wat jou aandag aftrek, hoor jy daai ding wat jy 2 in die oggend oor worry, gooi dit af, kan jy iets aan doen? Ja, nou doen dit. Maar kan jy niks aan doen nie, bring dit vir die Here. Maar moenie dat dit jou opvreed verder nie, gooi daai laste af. En ook die sonde wat ons maklik verstrik, sê die nuwe vertaling. Daai sonde, daai goeders wat jy weet is nie reg voor die Here nie. Woensdag aand se Bybelstudie, wat moet ons daarmee doen? Stop dit. Julle moet die video kyk. Ek sal dit nog met julle deel eendag. OK, so stop daai en gooi dit weg van jou lewe. En dan moet ons oë gefestig hou op die Here Jesus. Hy is ons leidsman. Hy is ons volleinder. Dit gaan oor Jesus. Ons hou ons oë op wat Jesus gedoen het. So wat sê Hebreërs 12 vers 1 tot 2? Wat eerste ding is, gooi jou laste af. Raak ontslae daarvan. Dit hou jou oë, dit hou jou terug. Maak dat jy nie voluit leef nie. Maak dat jy hinkepink bly lewe. Maak dat jy 2 in die oggende wakker is en in plaas van om te bid, worry jy. Stop dit. OK, nommer 2 is raak ontslaaf van jou sonde. Jy weet wat verkeerd is. Die Heilige Gees werk in jou hart en gaan na jou na die Here toe. Gaan op jou knie en sê Here, Jesus se prys was genoeg. Ek kan in oorwinning lewe. Ek is nie 'n slaaf van sonde nie. Ek is vry daarvan. Ek moet in oorwinning leef. Kan iemand amen sê daarop? OK, volgende een is hou jou oop Jesus. Wanneer jy opstaan van jou knie af, sê oop Here Jesus, want ek en jy is op pad na die ewigheid. Ons lewe nie vir hierdie lewe nie, ons lewe vir meer. En dan sal jy nie moeg word nie. Want dis wat die vers sê. En nou is ons by die volgende punt. Ons is by die laaste punt. Nommer laaste. Prioritiseer God se koninkryk. Nommer 1, nommer 2. Ons sê jouself allerlei dinge. Nommer 3, beplan jou lewe volgens die woord van die Here. Nommer 4, hou jou oë op Jesus en dan laaste een is volhard. Volhard. Staan elke oggend op met daai lied in die hart. Die Here het my geroep. Ek het die ewige lewe as prys. Ek moet deursien. Ek gaan nou 2 verskriklike verse vir julle lees. Is julle reg? 2 verskriklike verse. Vers nommer 1. Markus 13 vers 13. Lees hom saam met my. 1 2 3. Wie tot die? Julle gelees wat staan daar? As julle gedink het hy's erg, kyk hierdie ene. Lukas 21 19. Deur julle, julle moet hom saam lees. Sorry. 1 2 3. Deur julle laat hom gou insing. Jesus het verskeie plekke in die Nuwe Testament gesê, julle moet volhard tot die einde toe. Beteken ons moenie moeg raak nie. Nou kan ek myself red? Kan ek myself red? Die antwoord is nee, net as julle gewonder het wat die antwoord is. Ek kan myself nie red nie. Maar kom ek sê vir julle wat agter in die agtergrond afspeel hierso. Ek kan onthou, ek was in my studentejare, ek was tweede jaar toe vra Vryheid Baptiste Kerk, iemand moet kom preek daar. En ek en 'n vriend wat atleet is, ek is nie atleet nie. As julle gewonder het, ek lyk net so, maar ek is nie.
Don't let this fool you. En daar's 'n dam, Vrye Dam, en hy's 'n ronde, mooi koel ronde dam. En ons is 4 jong manne, waarvan 2 atlete is en 2 nie is nie. Maar jy weet nie, jy weet dit nie vooraf nie. Dis wanneer jy in die dam klim en jy swem om van een kant na ander kant toe wat jy agterkom wie se atlete en wie gaan vrek vandag. En ons begin swem en ek sê vir julle halfpad, toe besef ek swem gaan nie werk nie, nou moet ek begin bid. En ek het regtig, ek was daai dag was ek oortuig ek gaan doodgaan. Ek het geswem en my arms is moeg. Ek kry krampe in my arms en bene. Ek's halfpad in die bak. En wat ek doen is, ek dog ek gaan net 'n bietjie afsak om te kyk of ek die bodem kry, net om te ontspan. En toe ek sak, toe besef ek as ek nie nou begin opswem nie, gaan ek regtig verdrink hier vandag. En ek swem toe weer op en toe besef ek nou is ek in die moeilikheid. Wat moes ek toe doen? Ek moes volhard. Want weet jy wat, as ek daar bid, dis wonderlik, maar as ek net gebid het, sou ek beslis die Here daai dag persoonlik ontmoet het. En as ek nie vandag hier gestaan het nie. En ek het nog nooit verdrink nie, maar ek hoor dis nie 'n lekker manier om te gaan nie. Daar's ander beter maniere. En wat sê ek vir julle met hierdie ding? Is dat jy kan nie ophou nie. Jy moet verstaan, ek en jy is nou in die middel van die dam en ek en jy moet swem om aan die ander kant uit te kom. Is hierdie die lewe die lekkerste plek om te wees? Wel, vir 'n paar van julle is dit lekker, ek is bly vir julle, maar weet jy wat, soos jy ouer word, word jy gedurig herinner, hierdie lewe gaan jou onderkry, eventueel, as Jesus nie gou kom nie. Luister, gaan elkeen van ons doodgaan. Ek is jammer om dit met 'n smaal op my gesig vir jou te sê, maar dis die realiteit. En tot dan toe moet ek en jy swem. Ons moet dit net eenvoudig doen. Nou Efesiërs 2 vers 8 sê, julle is inderdaad uit genade gered. My volharding red my nie. My volharding maak nie dat ek vashou in die Here Jesus dwars deur hierdie lewe. Want die laaste ding, en ek sien dit gedure, weet julle hoeveel mense val uit? Ek sien dit in ons eie gemeente. Mense wat hier is, hulle kom aan die brand vir die Here, en dan 2-3 jaar later as hulle gone, dan sien jy op Facebook hoe sonnige leefstyl handhaf, en ek bedoel, dit breek my hart. Ek sien dit daagliks, hoe mense nie volhard in hulle geloof nie. En ek is hier om by julle te pleit, ouens, ons moet volhard, jy kan nie opgee nie. En luister, as jy die verskoning gebruik, maar die dominee het my seer gemaak, hoorie man, as hierdie kerk dan nie vir jou werk, kry vir jou kerk waar die Here dien, maar moet asseblief nie weggaan nie. Moet nie weggaan nie. Hier sê die punt wat ek wil maak is, jy moet volhard. Ek kan nie saam met jou by die Here gaan staan en sê, Here, Albie was 'n nice ou, red hom man nie. Ek kan nie. Ek gaan verantwoording doen as ek die rede is hoekom Albie opgehou het om die Here te doen. Maar hy gaan self ook verantwoording doen daarvoor. Albie, ek hou van jou. Ek bedoel, gebruik jy my net as 'n voorbeeld. So ek wil hê jy moet weet, daar's 'n verantwoordelikheid wat ek en jy het om te volhard. En daarom kan ek nie met sonde flirt nie. Ek kan nie. Die Here verwag meer van my en jou. Sê vir jou langs en die Here verwag meer van jou. Noag het vir 75 jaar het hy volhard. Nou, ons kan nou redeneer hoe lank het gevat het om die ark te bou. Jy kan 50 jaar, jy kan 120 jaar aan sit. Die punt is, hy het volhard tot die ark plaas. Abraham moes 100 jaar gewag het vir Isak om gebore te word. Moses het 40 jaar deur die woestyn met die volke en hy het nie eens saam in die beloofde land ingegaan nie en hy het volhard. Dawid, nadat hy gesien het wat die Here wil hy moet doen, nadat die Here aan Dawid openbaar het, daar kom iemand groter as hy, na sy dood, 965 jaar het Jesus Christus gekom. Wat ek vir jou probeer sê is, my en jou liniaal is te kort. Ons meet net wat hier is. Ek en jy het 'n rol om te speel, maar dit gaan nie in ons tyd alles gebeur nie. En daarom moet ek en jy verstaan, ek en jy volhard, nie vir 'n prys wat ons in hierdie lewe kry nie, maar in Christus Jesus iets wat hierna kom. En daarom pleit ek vanoggend by jou. Dalk is jy besig om lou te raak. Dalk is jy besig om afvallig te raak. Kom terug by die Here. Ek pleit by jou, kom terug by die Here. Ek ken of jy kan vorentoe kom. Hebreërs 13 vers 3 sê, hou hom, dis Jesus voor oë, dan sal jy nie geestelik. Hoekom sê die Hebreërs skrywer dit? Want hy sien dit in sy tyd ook. Die mense raak geestelik moeg en dalk is dit jy vanoggend en ek gaan vanoggend vir jou 'n geleentheid gee. Ek gaan vanoggend vir jou 'n geleentheid gee om op te staan en in jou hart te bid en te sê, Here, ek wil nie 'n oorgawe kom maak. Ek wil nie geestelik moeg wees nie. Ek kan sien die wêreld trek my, maar ek wil lewe met uitgestelde beloning. Ek wil lewe met die ewige lewe in gedagte. Ek wil lewe met die Here Jesus in oë. Ek wil nie 'n korttermyn beloningsstrategie hê nie. Ek wil juis lewe met die idee dat daar 'n groter prys vir my. En as dit nie jou hart vanoggend is nie, wil ek jou 'n geleentheid gee om daai verstelling in jou geestelike lewe te maak om te sê, ek wil my oë op Jesus hou. Want dis in hom wat daar hoop is. Daar's in hom wat daar verlossing is en dis in hom wat ek die ewige lewe kry.
Wat is daar tog beter as dit? Enigiets anders as dit is maar net 'n kortstondige beloning wat soos mis die volgende oggend verdwyn. Kom ek bid vir jou. Vader, ons is vanoggend hier en ons kyk na Dawid. Ons sien in Dawid, Here, hoe baie ingegee het vir impulse en hoe baie skade dit in sy lewe gedoen het en in die mense om hom. Nou kyk ons in Dawid aan die ander kant hoe hy om juis gedwing het om te wag op u tyd en hoe u hom beloon het. En Here, vanoggend wil ons ook 'n keuse maak. Ons wil kies om ons later raak van ons laste. Ons wil kies om te breek met sonde in ons lewe. Ons wil kies om te volhard vir die groter prys, die prys wat ons nie hier in hierdie lewe kry nie, maar eendag as ons by u is. En Here, u weet wie's vanoggend besig om moeg te raak. U weet wie dalk so moedeloos geraak en kyk na die politiek en is ontsteld en kyk na die dinge om hom by sy werk, haar werk of in die gesin en is ontsteld. Maar Here, wil u nie ons gedagtes vanoggend weer gevange neem en op die Here Jesus fokus nie. As jy vanoggend sê, maar ek wil ook dit doen. Ek wil ook vanoggend wil ek 'n besluit neem om my oog te hou op Jesus Christus. Ek is besig om moeg te raak, maar ek gaan hier my hakke inskop en sê, Here, kom help my. As dit jy is, dan wil ek jou uitnooi om te staan daar, want ek wil spesifiek vir jou vanoggend bid. Is daar iemand wat vanoggend bid en sê, Here, kom help vir my? Dis die Here wat nuwe krag gee. Dis die Here wat vir ons oorwinning gee. Wanneer ek en jy daai besluit neem om ons oë te vestig op die Here Jesus, en ek besef ek betaal die prys hier om 'n groter prys te kry aan die ander kant, dan kry ek oorwinning. Here, u sien ver oggend die mense wat opstaan. Here, u weet waar elkeen van hulle is en ek kom vra Here dat u vir hulle die oorwinning sal gee. Kom help vir hulle om hulle oë gefestig te hou op die Here Jesus, ons vriend, ons verlosser. Dankie dat ons ver oggend dit kan bid. Kom seën vir ons. Ons bid dit in Jesus naam. En die kinders van die Here sê: Amen.